Ek wonder waar is hy klong nou so stil. Ek gooi net sy sakkie neer. Ek het kyk of hy huiswerk het. Ek gooi sy sakkie neer en dan vat hy hom weg. Ek eet net klaar en dan gaan hy. Ek sien hier so. Wat sê? Dan is hy so in deur mekaar in sy sak op. En dis 'n Engelse huiswerk wat hy moet doen. Maar hy is hier weg, hy gaan sien. Hy sal moet ook klaarmaak. Wat is dit? Engelse huiswerk. Wat is skrop in Engels? Nee man, die juffrou ken mos die goed. Nee man. Hoe kan sy vir die kinders sulke huiswerk gee nou nooit? Hy moet vir sy juffrou môre sê, sy ken haar nie antwoord. Hoekom moet hy hulle dat nou eers huis toe bring dat hulle nou by die huis het moet doen? Nee man, sy word mos betaal by die government. Nou moet 'n ander mens moet nou haar werk doen. Dis hoekom ek die kind mos skool toe stuur. Wat is dit? Skop in Engels is seker skep. Afrikaans en Engels is mos Engels dan en Afrikaans is Engels mos Engels. En Engels, wat is Engels en Engels is mos Engels. Advokadepier. Ek dink advokadepier is advokaat in Engels. En wat is 'n pisang? Pisang is seker maar pisang. Dokkie. En hond is hondjie. Jy sit mos net 'n tjie agterna. En perd is mos net 'n perdjie in Engels mos nou. En kinders, wat is kinders? Is seker kinders in Engels, ek weet. En wat 'n woordeboek. Wat is 'n woordeboek in Engels? Dis seker 'n wordboek. Wordboek is mos woordeboek. Nee, die klong moet net kom afskryf. Ek dink ek het al die antwoorde nou. Maar dis nie reg wat die onderwysers doen nie, om vir die kleergoed huiswerk te gee nie. Hulle ken mos die antwoorde. Hulle kan dit mos self doen. Dis hoekom die government hulle mos betaal. Ag nee man, ah ah. Hy sê vir nou vir my ekstra werk. Klaar man.